En ek gaan weer van voor af begin, want ek meen ons het 'n jaar terug het ons daarmee opgehou. So ek dink nie julle kan nog onthou wat ons 'n jaar terug gedoen het nie. En terwille van kontinuïteit gaan ek maar eerder weer die boek van voor af doen. Anders gaan dit nou, want ons het die eerste 2 hoofstukke gedoen. En as ek nou by hoofstuk 3 inval, dan gaan dit 'n bietjie ek dink net nie dit gaan so lekker werk nie. So ek gaan van voor af begin. Ek dink ek moet die view so sit dat hy op my wys, is dit reg? Terwille van die recording ook. Okay, so kom ons begin, ons gaan bid. Dis vir my groot voorreg om weer so te kan sit. Ek meen, ek het dit baie gemis. As jy dink daaraan dat vir 'n hele jaar kon ek basies nie hierdie lesings aanbied nie. So ek's baie dankbaar dat ek dit weer kan doen. Ons bid saam. Vader, baie dankie. Dankie dat ons weer om u woord kan vergader. En dankie Here dat u woord die waarheid is. En ek wil bid in die naam van Jesus dat u elke woord in ons harte sal lewend maak. Here, dat ons hierdie brief wat Paulus se eerste brief was, wat hy geskryf het, in al die briewe wat hy geskryf het. Dankie dat ons uit hierdie brief uit kan leer. En ek wil bid in die naam van Jesus dat dit sal wees tot verheerliking en tot eer van die wonderlike naam. Baie, baie dankie. In Jesus se naam. Amen. Goed, kom ons gaan nou maar weer 'n bietjie agtergrond gee oor hierdie brief aan die Tessalonisense. En dan sien ons nadat die apostel Paulus die hawestad Troas aan die Weskus van Asië bereik het. Julle moet onthou, Paulus het altyd sy eerste sendingreis was deur wat hulle daai tyd genoem het Klein-Asië. En toe het hy aan Troas gekom, en dis heel aan die weste kant. En daar het hy 'n visioen gesien. Want as julle gaan lees in Handelinge 16, dan gaan julle sien dat Paulus wou weer die gemeentes gaan besoek het in Klein-Asië. Maar die Bybel sê op 2 plekke die Heilige Gees het hom verhinder. En toe kom hy in Troas. En in Troas toe sien hy gesig van 'n Macedoniese man wat daar gestaan en hom gesmeek het met die woorde: kom na Macedonië en kom help ons. Ons lees dit in Handelinge 16 vers 9. Nou, wat toe gebeur het? Hulle toe oorgevaar saam met sy reisgenote, Silas, Timoteus en Lukas, oor wat bekend gestaan het as die Egeiese, en hulle het dit oorgesteek. Toe het hulle in die plek gekom met die naam van Neapolis. Vandag staan daardie dorp bekend as Kavala. Nou dit is nou in Griekeland. Nou onthou net, Griekeland was in 2 dele gedeel. Die noordelike deel het bekend gestaan as Macedonië en die suidelike deel het bekend gestaan as Achaia. So hy het na die noordelike deel van Griekeland toe gegaan en saam met Timoteus en dan ook Silas. En hulle dan aan die ooskus van Macedonië het hulle daar aan wal gegaan. En van daar het hulle toe vertrek na 'n dorp met die naam van Filippi. En daar het Lydia, die purperverkoopster, het daar tot bekering gekom. So sy was die eerste bekeerling waarvan ons lees in wat bekend staan as Europa. Onthou net, Griekeland lê in Europa. So sy was die eerste bekeerling wat ons lees in die Bybel in Europa. Nou daar in Filippi weet julle dat Paulus en Silas is in die tronk gegooi en toe was hy uiteindelik na die tronkbewaarder
en sy gesin tot bekering gekom het. En ons lees daarvan in Handelinge 16 vers 11 tot by vers 40. Vandaar het hulle deur Amfipolis en Apollonie gereis en in Thessalonika aangekom. Dit lees ons dan in Handelinge 17 vers 1. Nou, voordat ons verder gaan, kom ons kyk net na hierdie stad wat bekend gestaan het as Thessalonika. Vandag praat hulle nie van Thessalonika nie, hulle praat van Thessaloniki. Ek het die voorreg gehad om daar te kom wees. Ek was in Kavala ook, wat Neapolis is, en ek was in Filippi en ek was ook in Thessalonika. So dit was vir my baie groot voorreg om dit ook te kon sien. Ek het basies Paulus se tweede sendingreis, al die dorpe wat hy aangegaan het en waar hy was, het ek die voorreg gehad om te besoek. Nou, Thessalonika was die hoofstad van die Romeinse provinsie Macedonië, soos ek sê, die Noord-Griekeland. Dit was 'n welvarende hawestad aan die Egeïse See met die Olympusberg aan die ander kant van die baai. Dit was geleë aan die Via Ignatia. En Via Ignatia was die handelsroete wat oor die land vanaf 'n plek met die naam van Dergamium aan die Adriatiese See het dit geloop tot by wat vandag bekend staan as Istanbul. Dit is waar dit geloop het. Nou, Saloniki of dan Thessalonika is vandag 'n florerende moderne stad, die grootste na Athene, en dit is ook dan die regeringssentrum van noordelike Griekeland. Daar word na Thessalonika in die Bybel verwys, en wel in Handelinge 17 vers 1 tot by vers 13, dan ook uit in 1 en 2 Thessalonisense, in Filippense 4 vers 16 en ook in 2 Timoteus 4 vers 10. Die stad is in 316 voor Christus deur Cassander, die seun van Antipar, gestig, in wie se beheer Alexander die Grote Macedonië geplaas het. Onthou net, Alexander die Grote het destyds daai hele destydse wêreld het hy basies ingeneem. Hy dan ook die stad is na Cassander se vrou Thessaloniki genoem, wat 'n halfsuster van Alexander was. Sy was die laaste oorlewende lid van die koninklike familie van Macedonië. Thessalonika is in 167 voor Christus deur Rome geannekseer. Dit het die status as 'n vrye stad in 42 voor Christus ontvang en onder die bestuur van 6 hoofmagistrate het dit dan gestaan. Soos Handelinge dan ook aandui, was daar 'n sinagoge met 'n aansienlike Joodse gemeenskap. Teen die tyd van Paulus se besoek het die stad toenemend kosmopolities geword. Dit het 'n kenmerkende Griekse karakter gehad, maar sommige Latynsprekendes het ook van Thessalonika hulle tuiste gemaak. So julle kan sien, daar was 'n groot verskeidenheid van verskillende mense en volke wat daar saamgekom het en wat daar gebly het. Onder hulle was daar onder andere ook handelaars en bestuurders. Die feit dat die stad aan die Via Ignatia geleë was, het van Thessalonika 'n natuurlike sentrum vir handelbedryf gemaak. So, omdat hierdie groot hoofpad wat al hierdie verskillende plekke verbind het, daarom was hy op daai handelsroete en daarom was dit ook 'n groot handelsstad gewees. Landbou en bosbou het produkte gelewer, maar daar was selfs ook moontlik mynbouaktiwiteite.
Nou daar was verskeie godsdienstige kultusse wat hier beoefen was in hierdie stad. Waar die misterie godsdienst van Dionysus, dit was die god van wyn, Serapis, dit was die god van vrugbaarheid en genesing, Cabirus was die god van die werkersklas, en dan ook die keizerkultus. Nou die keizerkultus was 'n gebruik in daardie tyd waar hulle die keizer vergoddelik het, veral na sy dood, dan het hulle hom sekere goddelike eienskappe aan hom toegeskryf en hulle het hom eintlik ook soort van aanbid as 'n tipe van 'n god. Dit is wat gebeur. So dit was geweldig geweest in daardie tyd as jy dink aan al hierdie afgoderry wat daar geheers het. En as dan in hierdie stad met al hierdie verskillende gelowe en mense en tale en al daai goed wat Paulus hulle daar aangekom het. Ek meen, soos ons gesien het, hulle het Grieks gepraat en dan was Latyners en dan was daar ook Jode geweest. En Paulus het dan in hierdie stad aangekom. Dit is maar basies soos enige groot stad wat ons vandag kry, waar daar klomp verskillende kultuurgroepe en godsdienstgroepe en alles is almal in een stad versamel. 'n Aanval op hierdie kultusse was beskou as 'n aanval op die stad self. Thessalonika was die grootste stad in Macedonië. By tot 80.000 inwoners wat binne in sy mure gebly het en dan was daar nog 'n verdere 20.000 in voorstede buite die mure. Meeste van die inwoners was handearbeiders en handelaars, maar in 'n mindere mate was daar ook professionele mense, as ons dit so kan noem, soos orators. Nou orators was ouens wat toesprake gelewer het. Dit was 'n baie groot ding in die antieke tyd, dat daar was ouens, soos ons sê, hulle het bekend staan as orators, en dan mense het saamgekom, en dan het hulle na hierdie toesprake geluister, wat die een ou gepraat het en die ander ou, en dit was nogal baie gewild by hulle, om daarna te luister, en dan seker is wat dit was natuurlik beter as ander, so, en hulle was beskou as meer professionele mense, hierdie orators, en dan was ook sekere aristokrate wat daar gebly het. Een van die mees betekenisvolle kenmerke van hierdie stad, wat Paulus se prediking van die evangelie geraak het, was hulle absolute lojaliteit aan die Romeinse keiser, aan Rome en dan ook aan die keiser, wat 'n klimaat van vrede en sekuriteit in die hand gewerk het. Enige moeilikheidmaker, as jy aan hierdie kultusse wou raak, dan moet jy beskou as 'n moeilikheidmaker, wat basies die appelkar wil omkeer, het hulle glad nie verdra nie. Die guns van Rome het ook in die hand gewerk, dat Thessalonika gebeure soos die Olimpiese spele kon aanbied, wat 'n verdere bron van toerisme en inkomste sou verseker. Die diversiteit van die plaaslike kultusse het grootliks geassimileer in die keizerkultus in as 'n enkele bron van welstand. Die aanklagte en opstand waarvan ons dan lees in Handelinge 17, wat daar vermeld word, is dan ook meer verstaanbaar in die lig van die voorafgaande. Onthou net toe Paulus hulle daar begin het om die evangelie te verkondig, was dit vir hierdie ouens heeltemal iets nuuts. Hulle het iets geweet van die Joodse godsdienst, en daarom was daar ook 'n Joodse sinagoges. Julle weet mos die sinagoges was, kom ons sê nou maar kerkgeboue, wat hulle in daardie tyd gebou het, waar die Jode dan saamgekom het en hulle godsdienst beoefen het. Maar, so hulle was soort van verdra, maar die Christendom was totaal 'n nuwe ding, waar die Christene het daar aangekom
waar hierdie ouens almal 'n veelgodedom bedryf het, het die Christene daar aangekom en gesê, nee, daar's net een God, en dis Jesus Christus, en hulle het daarom dan ook geweldige vervolging gelei as gevolg van hierdie belydenis. Nou as ons nou kyk na die stad en sy Christelike gemeenskap, die stigting van die gemeente soos aangeteken in Handelinge 17 vers 1 tot 9 en na verwys word in 1 Tessalonisense 1 vers 4 tot 10, het waarskynlik omstreeks tussen 49 en 50 na Christus plaasgevind. Soos dit Paulus se gewoonte was, het die 3 sendelinge dan, Paulus, Silas en Timoteus, hulle bediening nie op die markplein begin nie, maar in die Joodse sinagoge, wat volgens Handelinge net 3 Sabbatdae geduur het. Hoe lank hulle daar bedien het, is egter 'n misterie, want Lukas sê nie. Ons lees net dat Paulus en Silas na die 3 Sabbate en die daaropvolgende opstand in die nag deur die broers na Berea toe gestuur is. Nou ontstaan die vraag, hoe lank was hulle dan in Thessalonika? Net 2 weke of dan hoogstens 3 weke? Die 2 briewe impliseer dat hulle 'n langer tydperk daar moes vertoef het. Paulus verwys na sy lering wat hy daar gebring het in 2 Tessalonisense 2 vers 5 en vra dan die volgende vraag, onthou julle nie dat ek herhaaldelik met julle oor hierdie dinge gepraat het toe ek nog by julle was nie? Hierdie verwysing en die graad van Christelike volwassenheid wat die briewe openbaar, bevestig die aanname dat die gelowige gemeenskap meer voldoende gegrond was in die waarheid as wat mense verwag van mense wat net 2 weke se onderrig ontvang het. Nou aangesien Lukas net die tydsduur van Paulus se bediening in die Joodse sinagoge neergeskryf het en nie sy verblyf in Thessalonika as sulks nie, sou mens 'n tydperk van weke of selfs maande kon aanvaar. Dis inderdaad so dat alles in 1 Tessalonisense en ook 'n verbygaande opmerking in Filippense 4 vers 16 'n langer tydperk impliseer. Hy sê, ook in Thessalonika het julle meer as eenmaal iets vir my behoeftes gestuur. In Hoofstuk 1 vers 8 sê Paulus dat hulle geloof in God na elke plek versprei het. Hierdie geloof sou oor 'n langer tydperk moes ontwikkel het. In Hoofstuk 2 vers 9 tot 12, 17 en 19 tot 20 herinner Paulus hulle aan die hoë graad van wederwysige toegeneentheid wat daar tussen hom en dan ook Silas en Timoteus en die gelowiges daar bestaan, wat ook meer as 2 weke sou neem om te ontwikkel. Ek meen dis nog logies. Jy ken nie iemand 2 weke en dan het jy nou skielik hierdie ongelooflike verhouding met so 'n persoon. Om 'n verhouding te bou vat baie tyd en selfs nie net maande, dit vat jare om werklik waar 'n goeie verhouding met mense te bou. Jy kom nie, kom ons sê nou 'n pastoor, kom in 'n gemeente en binne 2 weke het hy met al die mense wat in daai gemeente is, het hy nou skielik 'n baie diep verhouding. Verhouding vat tyd om te ontwikkel. En dis hoekom ons dink dat hierdie tydperk wat Paulus daar moes vertoef het, moes langer gewees het, omdat so 'n verhouding tyd neem om te ontwikkel. In 2 Tessalonisense 3 vers 7 tot 10 herinner hy hulle ook daaraan dat hulle dag en nag hard gewerk en gesoek het om nie vir hulle 'n las te wees nie en sodoende vir hulle 'n voorbeeld gewees het om na te volg. Hierdie soort gedrag as voorbeeld sou moeilik in 2 weke
gevestig gaan word. Paulus is 'n werklike tyd van verblyf, daar bly egter 'n misterie. Maar uit al hierdie voorbeelde is dit duidelik dat dit nie net 2 weke kon gewees het nie. Dit moes 'n langer tydperk gewees het. Nou volgens Handelinge 17 vers 4 was die resultate van Paulus se verblyf in Thessalonika die bekering van sommige Jode en 'n menigte Grieke wat God vereer het. Dit het bekend ook gestaan in Engels as God-fearers. Dit was mense, persone uit die heidendom wat in die God van Israel geglo het, maar hulle het nog nie byvoorbeeld die noodsaaklikheid van die besnydenis of ander Joodse gebruike en wette aanvaar nie. Hulle het wel eredienste in die sinagoges bygewoon. Hulle het bekend gestaan as mense wat God gevrees het. Nou, die Bybel sê dat van hulle het ook tot bekering gekom. Nou, wat interessant is dat hierdie prentjie stem ooreen met die 2 briewe wat geskryf is. Dat hy sê dat hoewel die wat tot geloof gekom het, gewoonlik dan uit hierdie God-fearers, as mens dit so kan noem, ontstaan het, en selfs enkele Jode, is die beeld wat in 1 Tessalonisense 1 vers 9 tot 10 voorkom, een van volslae heidene wat tot geloof aan Christus gekom het. Nou, jy kan nou dink, 'n volslae heiden wat uit afgodedom uitkom. Nou, want Paulus sê daar, julle bekeer van afgode tot die ware God. Nou kom hulle tot bekering. Nou, vir hulle geloof om in so 'n mate te groei dat almal daarvan gepraat het, moes dit 'n langer tydperk gewees het wat hulle dan ook die Here geken het. Nou, kom ons lees nou oor Paulus se besoek aan Thessalonika, soos wat dit in Handelinge 17 vers 1 tot 10 voorkom, en ek lees uit die 2020 vertaling. Hy sê vers 1, Paulus en Silas het deur Amfipolis en Apollonie gereis en in Thessalonika gekom, waar daar 'n Joodse sinagoge was. Soos Paulus se gewoonte was, het hy na hulle gegaan en op 3 Sabbatdae na mekaar met hulle uit die skrifte geredeneer. Dit was met die Jode in die sinagoge. Deur die skrifte uit te lê, het hy bewys dat Christus moes ly en uit die dood uit opstaan. Hierdie Christus is Jesus, wat ek aan julle verkondig, het hy gesê. Sommige van hulle is oortuig en het by Paulus en Silas aangesluit, en so ook 'n menigte Grieke wat God vereer, en geen geringe aantal vooraanstaande vroue nie. Dit is vir my altyd baie interessant dat die inslag wat Paulus ook by die vroulike geslag gehad het. Nou, daar's baie ouens wat vandag, veral sekere vrouens wat sê dat Paulus was 'n vrouehater, maar dit is so ver van die waarheid af. Ek meen, vroue het 'n geweldige belangrike rol ook in sy bediening gespeel. Dit kan ons sien reg deur sy briewe. Hoeveel maal praat hy van vroue wat hom geweldig bygestaan het in sy bediening. Die Jode het egter jaloers geword. Baie interessant dat die Jode baie keer die ouens was wat Paulus se bediening geweldig teëgegaan het. En hy sê dan dat hulle uit 'n klomp slegte manne wat op die markplein leeg lê, 'n oproerige bende gevorm en die stad in rep en roer gebring. Hulle het na Jason se huis opgerig en na Paulus en Silas gesoek om hulle voor 'n volksvergadering te daag. Maar toe hulle nie kon kry nie, het hulle Jason en 'n paar ander broers na die stadsowerhede gesleep en geskreeu, die mense wat die hele wêreld in opstand bring, het nou ook hier aangekom, en Jason het hulle as gaste ontvang. Hulle tree almal in stryd met die keiser se voorskrifte op deur te sê dat daar 'n ander koning is, naamlik Jesus. Hierdeur het hulle die skare
en die stadsowerhede wat dit gehoor het hulle ontstel. Eers nadat hulle van Jason en die ander borgtog ontvang het hulle vrygelaat. Die broers het Paulus en Silas, toe dit nag word, dadelik na Berea toe gestuur. Nou dit is nou wat ons daar lees van hoe hierdie gemeente dan begin het. Nou die plek met die naam van Berea is ongeveer 73 kilometer vanaf Thessalonika geleë. Die proklamasie dat Jesus koning was, gesien as 'n uitdaging teenoor die Romeinse koninklike aanspraak en die stadsowerhede moes iets doen om die stad se gunstige status by Rome, sowel as hulle ekonomiese sekuriteit te beskerm. So dis waarom het gegaan het. Hulle wou nie by Rome in onguns kom nie, en dit het ook gegaan oor ekonomiese sekuriteit, en daarom het hierdie ding nou ook gebeur. Nou blykbaar as ons nou dit lees, dat na 'n verkorte bedieningstyd in Berea, vandag staan dit plek bekend as Fyria met 'n V, en ons lees in Handelinge 17 vers 10 tot 15, het Paulus na Athene vertrek, maar Silas en Timotheus het in Macedonië agtergebly. Blykbaar het Silas en Timotheus ook Athene toe gegaan, 'n reistog waarvan Handelinge nie melding maak nie, en daarvandaan het Timotheus teruggegaan na Thessalonika toe. Ons lees daarvan in 1 Tessalonisense 3 vers 1 en 2 en ook dan vers 5. Paulus het gebid om ook terug te gaan na die stad toe. 1 Tessalonisense 3 vers 10 tot 11. Hy het aanhoudend probeer om terug te gaan, maar op een of ander manier het die Satan hom verhinder, volgens hoofstuk 2 vers 17 tot 18. Die vervolging wat die apostels ervaar het ook die nuwe bekeerlinge se ervaring geword. Ons lees daarvan in 1 vers 6, 2 vers 14 en ook 3 vers 3 tot 4. Nou Paulus is beangs dat die verleier hulle miskien verlei het om afvallig te word, volgens 3 vers 5. Die tyd wat hy op Timotheus se terugkoms gewag het, moes baie angstig gewees het. Nou julle moet onthou, hierdie was 'n ander tyd. Ek meen, daar was nie telefone nie. Hy kon nie gou net gebel het vir Timotheus vra, "Hi Timotheus, hoe gaan dit dan?" Hy moes maar gewag het totdat Timotheus weer terugkom om dan verslag te ontvang wat in die gemeente aangaan. So jy kan dink daai tydperk was vir hom 'n baie angstige tydperk gewees het, want ons kom agter in hierdie brief dat daar 'n baie nou verband tussen Paulus en hierdie gemeente bestaan. Hy was baie lief vir hulle. Hulle het regtig waar, hulle was diep in sy hart ingekruip gewees. Nou, dit en dan ook, nou Paulus was baie beangst daaroor. Die tyd wat hy op Timotheus se terugkoms gewag het, moes dan baie angstig gewees het. Die gemeente het uit nuwe bekeerlinge bestaan en was sonder enige leierskap gelos. Vra wat moes ontstaan het, soos staan hulle vas in die geloof, moes deur sy kop gemaal het. Gedurende hierdie tydperk wat Paulus se terugkeer na Thessalonika verhinder is, het hy Timotheus na hulle toe gestuur. Hy het 2 briewe geskryf waarin hy hulle onderrig en bemoedig het, en hy dan ook aanhoudend vir hulle gebid. Hy het later met sy 3de sendingreis weer deur Macedonië gegaan. En ons lees daarvan in Handelinge 19 vers 21 tot 22 en ook Handelinge 20 vers 1 tot by vers 6. En het heel waarskynlik Thessalonika ook besoek, selfs meer as eenmaal. Handelinge 20 vers 1 tot by vers 3. So ek het al baie gewonder die goed wat nie in die Bybel staan. Jy weet, oor Paulus se verblyf daar en al daai tipe van goed wat mense nou nie lees in die Bybel nie. Dit moet seker nog interessant wees as jy nou al hierdie goed
ook al gelees. So daar is sekere goed wat 'n mens lees in sekere geskiedskrifte, maar daar's baie dinge wat ons nie weet nie. Nou as jy kyk na Johannes, hy sê dit so mooi, die dinge is neergeskryf sodat ons kan glo. Dit is waarom dit gaan. Ek weet nie of ons eendag in die ewigheid alles van die geskiedenis sal weet. Miskien of miskien nie. Dit sal nogal lekker wees. Hierdie flieks wat hulle bytelmal gemaak het, Back to the Future. Ek dink dit het bytelmal nogal lekker wees as jy so in die verlede kon teruggaan, né? Met so 'n tydmasjien. Die ding moet net werk dat jy weer kan terugkom. Dit sal nogal sleg wees as jy teruggaan in die verlede en jy bly daar. Maar in elk geval, ons kan dit nou nie doen nie, maar ek dink dit het nogal baie interessant wees. Okay, kom ons kyk 'n bietjie net na die lokasie van hierdie brief, na die outeur en dan ook die doel waarom hy hierdie brief geskryf het. Nadat Paulus vanaf Athene na Korinthe vertrek het Timotheus en Silas weer by hom aangesluit, volgens Handelinge 18 vers 1 en vers 5. Timotheus het aan hom die goeie nuus oorgedra dat die gemeente in Thessalonika vas staan in hulle geloof en in hulle liefde, volgens 1 Tessalonisense 3 vers 6 tot 8. Paulus is verheug oor hierdie goeie nuus, vers 9. By hierdie aansluiting word die brief in plus minus 49, 50 na Christus, soos ek al gesê het, is hy dan geskryf. Alvorens ons die doel vir die skryf van hierdie brief kan bespreek, moet ons onsself afvra, wie het hierdie brief geskryf? Volgens hoofstuk 1 vers 1 is die auteurs van hierdie brief Paulus, Silvanus en Timotheus, dieselfde as die tweede brief 2 Tessalonisense 1 vers 1. Watter rol het Silvanus en Timotheus in die samestelling van hierdie brief gespeel? Die brief gebruik voortdurend die eerste persoon meervoud, behalwe in 3 gedeeltes, naamlik 2 vers 18, 3 vers 5 en ook 5 vers 27, waar Paulus sy eie perspektief beklemtoon. Silvanus en Timotheus was mede-stigters van die kerk en het waarskynlik as medeskrywers diens gedoen. Om saam met 'n ander te skryf was 'n gebruik in antieke tye. In 2 Tessalonisense 3 vers 17 sluit Paulus 'n groetwoord in sy eie handskrif in, wat ook 'n normale praktyk was wanneer 'n skrywer van sekretarisse gebruik gemaak het. Paulus het hierdie brief en ook 2 Tessalonisense waarskynlik in samewerking met die ander 2 geskryf, hoewel hy die hoofskrywer was. 1 Tessalonisense is geskryf met verskillende doelwitte in gedagte. Kom ons kyk na hierdie doelwitte. Skoon. In die eerste plek, dank hy God vir die geloof van die gemeente. Ons sien dit in 1 vers 3, 2 vers 13 en ook 3 vers 6 tot 10. Paulus was op 'n moeilike tydstip in sy eie bediening in Korinthe en daarom het hierdie goeie verslag hom grootliks vertroos. 3 vers 7, Handelinge 18 vers 9 tot 10 en ook 1 Korintiërs 2 vers 3 kan julle gaan lees net vir meer inligting. In die tweede plek is die brief 'n verdediging van Paulus en sy metgeselle se opregtheid en suiwer motiewe, sowel as 'n verduideliking waarom hulle nie na die gemeente teruggekeer het nadat hulle so skielik vertrek het nie. As 'n bewys van sy opregte liefde vermeld Paulus van sy pogings om na hulle terug te keer in Hoofstuk 2 vers 17 en vers 18. Hoe dat hy naderhand vir Timotheus na hulle gestuur het, Hoofstuk 3 vers 1 tot 5, en van sy gebede en smeekinge dag en nag dat hierdie weersiens moontlik sou word, volgens Hoofstuk 3 vers 10. Op die derde plek bemoedig hy die Tessalonisenses wat vyandigheid
van die ander inwoners in die stad in die gesig staar. Die apostels maak dit duidelik dat beproewing deel uitmaak van die Christelike lewe, Hoofstuk 3 vers 3 tot 4, en dat hulle in hulle lyding die voorbeeld volg van die gemeentes in Judea, Hoofstuk 2 vers 14 tot 16, die apostels en van die Here homself, Hoofstuk 1 vers 6. Paulus gee erkenning aan hulle standvastigheid en hulle geloof in Hoofstuk 1 vers 3 en 3 vers 8, en dat hulle ten spyte van verdrukking 'n voorbeeld vir ander gemeentes geword het, Hoofstuk 1 vers 7. Terselfdertyd beklemtoon die brief ook God se oordeel, Hoofstuk 1 vers 10, 2 vers 14 tot 16 en ook 5 vers 9. Die dag van God se oordeel, die dag van die Here sal kom, wanneer die Here sal kom en diegene wat die kerk aangeval het, hulle sal dan ook nie ontvlug nie. Hoofstuk 5 vers 1 tot by vers 11. In die vierde plek is die brief ook 'n antwoord op vrae wat die Tessalonisenses aan Paulus gerig het, moontlik deur 'n brief wat van Timoteus deur Timoteus aan hom oorgedra is. Die kerk het vrae gevra oor broederliefde, Hoofstuk 4 vers 9 tot 12, die lot van ontslape gelowiges, Hoofstuk 4 vers 13 tot 18, en wanneer die dag van die Here sal aanbreek, Hoofstuk 5 vers 1 tot by vers 11. Dan in die vyfde plek was nie al die nuus oor die gemeente goeie nuus nie. Terwyl die gemeente oor basiese Christelike moraliteit onderrig is, Hoofstuk 4 vers 1 tot 2, was daar ernstige gebreke in verband met seksuele reinheid, Hoofstuk 4 vers 3 tot 8. Dit was 'n groot probleem in die antieke tyd, omdat seksuele onreinheid 'n geweldige rol gespeel het in daardie, selfs in hulle geloof. Ek meen, daar was byvoorbeeld in Korintiërs, was daar 'n tempel gewees waar daar prostituie gewerk het. En een van die maniere waarop hulle godsdiens beoefen het, was deel van hulle godsdiensoefening, was om dan na hierdie tempels toe te gaan en dan by hierdie tempel prostituie te slaap. Dit was 'n algemene ding vir hulle, en dan moes hulle dan met daai hele leefwyse moes hulle gebreek het. So dit was 'n geweldige probleem ook dan in daardie tyd. Daar was ook sommige van hulle wat nie wou werk nie, wat aangespreek geword het. In 1 Tessalonisense 4 vers 11 tot 12 en ook 5 vers 14. Paulus het hierdie probleem in die tweede brief meer breedvoerig aangespreek in 2 Tessalonisense vers 3 tot 6, Hoofstuk 3 vers 6 tot 15. En hy het selfs gesê, as jy nie werk nie, behoort jy ook nie te eet nie, Hoofstuk 3 vers 10. Sommige het ook die gees geblus, hulle het profeseë verag, Hoofstuk 5 vers 19 tot 20, en hulle het ook nie reg opgetree teenoor die nuwe leierskap nie, Hoofstuk 5 vers 12 tot by vers 13. Dit is dan nou 'n kort samevatting oor hierdie stad, die gemeente al daar, en dan ook so bietjie oor die ontstaan van hierdie brief. Volgende week sal ons dan 'n bietjie kyk na die teologie van 1 Tessalonisense, en dan sal ons begin om van hoofstuk 1 af vers vir vers te behandel. Baie dankie dat julle ingeskakel het, en dit is vir my baie beteken om weer 'n bietjie na hierdie goeters te kyk, en ek glo dat dit vir julle ook baie sal beteken, en dan ook in julle eie geestelike lewe, dat julle ook daardeur opgebou sal word, om ook nader aan die Here te leef elke dag. Kom ons bid net saam. Dankie Vader, dat ons weer eens so om u woord kon vergader. Ek kan maar bid, dat die Heilige Gees hierdie woord verder in ons harte sal ingrafeer, en bo alles, dat u ons sal help om die woord uit te lewe.
Baie dankie in Jesus se wonderlike naam. Amen.